Hartlike goeiemôre. Ek groet julle vanoggend weer uit 'n ijskoue Pretoria. Ek prys die Here vir die wonderlike voorreg om weer eens bietjie woord en wysheid met mekaar te kan deel. Dankie ook vir die voorreg om as instrument woord in jou hart in te plant en in die Here te vertrou dat die Here se seën en hand van beskerming daaroor sal wees. Man, ek wil vanoggend wil ek weer eens vir almal uitnooi. Ek praat vandag met almal, excuse toch, ek praat vandag met alle mense, wit, bruin en swart, maar meer spesifiek met die van julle wat baie graag wil hemel toe gaan. Baie van julle gaan nie hou van wat ek vandag gaan sê nie, maar die belangrikste van alles is dat ek elke uitspraak en vermaning met die woord van God sal staaf en bevestig. Dit is hoe God het wil hê. Dit gaan nie oor my opinie of oor jou opinie nie, dit gaan ook nie oor Satan's opinie nie, alles, maar alles gaan oor God's opinie. Mag sy perfecte wil geskied. Sit af die selfoon, sit af die televisie, maak tyd vir jouself om baie rustig deur hierdie leerstelling te luister. Maak vir jou 'n koppie koffie, koppie tee, gooi vir jou koeldrank, maar maak seker jy luister hierdie leerstelling heeltemal deur. Dit is 'n vermaning, 'n waarskuwing, 'n opdrag van die Here af. Kry jou Bybel, maak notas, doen self ondersoek, gaan terug tekenbord toe. Maak seker jy verstaan alles wat vandag na jou kant toe kom. Voel ook welkom om te vra as jy iets nie verstaan nie. Ons gesels vandag oor grondonteeneming sonder vergoeding. Deel 1 het ons gepraat oor God se volk. Vandag praat ons oor deel 2, dit gaan oor grond en eiendom, 'n baie interessante onderwerp, en ek is opgewonde om vir julle te deel wat die Here vir my kom deel het, wat hierdie belangrike onderwerp aanbetref. Maar voor ons begin, kom ons maak net oor toe. Vader, ek kom vanoggend in Jesus Christus se kosbare naam, ek prys U vir die wonderlike voorreg om 'n instrument vir U woord te wees. Here, die woord sê alles wat ek vra in die naam van Jesus, wat ek van my hemelse Vader ontvang, ek vra nou in Jesus Christus se naam vir 'n wag vir my mond, dat U my tong sal knoop, Vader, dat ek net sal spreek wat van die Heilige Gees afkom. Dis my gebed, Here, dat U die woord op my tong sal en my gedagtes sal verhelder, en dat U deur die Heilige Gees wat binne my lewe, die praatwerk deur my sal doen, sodat U bo alles daardeur verheerlik word, en dat ek U sal verheerlik deur my geloof en gehoorsaamheid in die woord. Ek bid dit vanoggend alles in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. As 'n Christen moet jy altyd met wysheid kan praat en optree. Die woord sê, moenie 'n dwaas op 'n dwaase manier beantwoord nie, want hy sal dink jy is ook soos hy. Dit kan jy gaan lees in Spreuke 26 vers 4. Die grondkwessie is 'n baie sensitiewe onderwerp om oor te gesels. Maar ek gaan van die geleentheid gebruik om vandag van die geleentheid gebruik om rofweg deur 'n paar vrae en antwoorde te werk. Baie van ons land se politieke partye leier verkondig openlik dat wit mense die grond kom steel het. Ons is niks anders as vreemdelinge in hierdie land nie. Ons moet teruggaan van waar af ons vandaan kom. Klink dit bekend? Van Jan Riebeeck se tyd af, tot nou toe is alle grond deur wit Suid-Afrikaners gesteel. Niks is gekoop of geruil nie. Niks is as geskenk ontvang nie. Swart mense is van hulle grond af verwilder en weggejaag. Volgens ons landse politieke partye leiers het die boere, dit is nou die wit bevolking, die wit mense, die swart bevolking se vroue verkrag en hulle mans as slawe mishandel en misbruik. Wat vir my egter uitstaan van al hierdie aantuigings is dat daar geen bewyse is waarvan sommige van hulle die wit bevolking beskuldig nie. Volgens die meeste van ons land se politieke partyleiers het swart mense alle grond besit. Die boere, die wit mense, die wit bevolking het alles kom vat, kom steel tot voordeel van hulle self. Nie ek of jy kan vir ander praat of besluit nie. Ek weet nie of die grond deur elke voorganger van my volk op 'n eerlike manier verkry is nie. Maar wat ek wel weet is dat die oordeel, straf en vergelding kom God toe. Dit kom nie my toe nie, dit kom nie jou toe nie, dit kom ook nie vir Satan toe nie. Enige wrangsmaak in die monde van ons medelandsgenote kan op die wet van 1913 gelê word. Dit het definitief die wit bevolking bevoordeel. Maar dit sê nog steeds nie die wit bevolking het hulle grond of alle grond volgens die meeste politieke partye leiers kom steel nie.
baie baie belangrik. Die wit bevolking het saam met die bruin en swart bevolking hard gewerk om alles op te bou wat vandag in ons land gesien kan word. As jy 'n slaaf was, dan het jy ook self die keuse gemaak om 'n slaaf te wees. As jy honger is, moet jy werk. Dit is hoe die meeste van ons brood verdien hier buite. Almal kan nie baase, direkteure en besigheidseienaars wees nie. In die Anglo-Boereoorlog het die Britte duisende hektaar grond afgebrand. Plase en geboue is afgebrand. Baie van ons wit bevolking se vrouens en kinders was in die konsentrasiekampe opgesluit. Duisende van hulle vroue en kinders het hulle lewens daarbinne verloor. Nêrens lees ons van die swart bevolkingsgroepe se grond of huise wat afgebrand is nie. Ja, diamante en goud het ons wit bevolking tot 'n val gebring. Geld het ons god geword en dit is hoekom daar geen seën en vrug op daardie tydstip in ons wit bevolking se geskiedenis was nie. Maar nog steeds was God ons tog genadig. Na die vredesonderhandelings tussen die boere en die Britte het ons wit bevolking weer eens alles begin opbou. Ons het nie gelê en onsself jammer gekry nie. Ons het die Britte vergewe en vorentoe gekyk. Tot vandag toe is daar geen kompensasie vir ons gegee vir skadevergoeding van die Britte af nie. Ons moes alles van vooraf bou, plant en optel tot waar ons vandag is. Die Unie van Suid-Afrika het op 31 Mei 1910 deur 'n wet van die Britse parlement, die Suid-Afrika-wet, tot stand gekom. Op dieselfde dag van die jaar, 31 Mei, het ook die Republiek van Suid-Afrika 51 jaar later tot stand gekom, wat die einde beteken het van die Unie van Suid-Afrika. Hierdie geskiedkundige gebeurtenis staan as republiekwording bekend. Nooit sou dit kon plaasvind as die wit bevolking ander mense vertrap het, besteel het of misbruik het nie. Foute is daar gemaak, ja. Maar om te sê die wit mense het die grond gesteel is verdag en baie onsensitief en kan nie bewys word nie. Nêrens sien ons polisieverklarings of saaknommers en diefstal wat deur hulle ingedien is nie. Nêrens nie. Nêrens sien ons polisieverklarings of saaknommers van diefstal wat deur hulle ingedien is nie. Nêrens sien ons bewyse van titelaktes nie. Ja, mense soms deur die apartheidsregering van grond af verskuif na ander plekke toe. Dit was nie reg gewees nie. Maar vandag wil hulle hulle eie grond terug hê en nog steeds die grond behou wat deur die apartheidsregering vir hulle gegee is om op te bly. Dit is mos nie regverdig nie. Jy kan nie alles word terugvat en ook behou wat jou vir jou gegee is nie. Jy kan nie jou brood aan albei kante geborter wil hê nie. Dan moet jy die grond teruggee wat onder die apartheidsregering vir jou gegee is. Ons gaan nêrens kom deur dwaase optredes en uitsprake nie. Die pad van sukses is vorentoe en nie agtertoe nie. By Kodesa, dis nou tussen 1990 en 1993, is daar 'n kontrak gesluit tussen die ou apartheidsregering en die nuwe demokratiese regering. Daar is 'n ooreenkoms gesluit, 'n ooreenkoms van vrede, 'n ooreenkoms van samehorigheid en respek tussen alle volke, kulture en nasies van Suid-Afrika. Alles het gelei tot die ontstaan van 'n nuutgebore Suid-Afrika waar almal onder een gemeenskaplike grondwet erken, eerbiedig en hanteer word. Daar was wenners en daar was verloorders. Die uitdagings was daar vir elkeen van ons om iets na die tafel toe te bring. Almal moes opoffer, almal moes help, almal moes hande vat. Niemand het gesê dit sal maklik gaan nie. 60% van hierdie land se wit mense het die potensiaal in hierdie land raak gesien. Baie van hulle wou vrede hê. Baie van hulle wou saamwerk om van Suid-Afrika sukses te maak. Nooit was dit hulle bedoelings om van die kontrak of ooreenkoms wat gesluit is by Kodesa af te sien nie. Nooit was dit hulle keuse om teen hulle woord te draai of om die kontrak wat gesluit is na 30 jaar te hersien nie. Dit was die fondament, riglyn en kompas waaraan F.W. de Klerk en Nelson Mandela gebou het. Dit is die rede hoekom hulle eervolle burgers van Suid-Afrika geword het. Dit is hoekom hulle die Nobelprys van vrede ontvang het, want hulle het iets bonatuurliks gedoen. Hulle het 'n land verenig en hulle het dit reg gekry. Ongelukkig kan ek nie dieselfde van ons huidige politieke leiers en regering sê nie. Rasisme word deur ons politieke leiers en partye lewendig gehou. Enige vorm van samehorigheid tussen wit brein en swart word sermuur deur hulle in die grond in vertrap.
Alles gaan oor mag, alles gaan oor geld. Julius Malema sê, jy weet, die klerk het bloed op sy hande. Miskien ja, maar net so het Nelson Mandela nog baie ander politieke leiers of komrits ook bloed op hulle hande. Hoeveel van ons landse soldate, vryheidsvegters, komrits, wit, bruin en swart het ook bloed op hulle hande? Hoeveel vrouens, wit, bruin en swart het ook bloed op hulle hande deur die dood van ongebore babas wat deur hierdie regering goedgekeur word? Abortus is niks anders as moord nie. Daar is nie wenners of verloders in die saak nie. Duisende Suid-Afrikaners wil vrede sien, baie wil saamwerk. Ja, hier is baie bloed, hartseer en verdriet op ons almal se hande. Baie mense het gesterf onder die vaandel van apartheid, maar net so sterf duisende mense per jaar onder die bestuur van die nuwe nasionale regering, alles onder die vaandel van demokrasie. Almal is skuldig. Beide regerings het bloed op hulle hande. Niemand van ons is perfek of onskuldig nie. Nelson Mandela se woorde sal my altyd bybly. When a man is denied the right to live the life he believes in, he has no choice but to become an outlaw. If you want to make peace with your enemy, you have to work with your enemy. Then he becomes your partner. God het die apartheidsregering tot 'n val gebring. Hoekom? Omdat hulle mense verdruk het, omdat hulle mense vermoor het, en omdat hulle geld hulle God gemaak het. Daar is net een pad vorentoe vir Suid-Afrika, en dit is vergifnis. Ons moet mekaar vergewe en vorentoe kyk. Ons gaan nie 'n toekoms in die verlede vind nie. Daar staan geskrywe, Matteus 6, 14, 15, luister mooi na die woord van die Here. As julle ander mense hulle oortredings vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle ander mense nie vergewe nie, sal julle Vader julle ook nie julle oortredings vergewe nie. So die pad vorentoe is vergifnis, my liewe broer en suster. Kom ons kyk na Zimbabwe as voorbeeld van grondonteiening sonder vergoeding. Wie van hulle mense het grond gekry en wie nie? Vandag lewe baie van hulle op motte, rotte en spinnekoppe. Baie van hulle gaan gebuk onder armoede, werkloosheid en hongersnood. Baie van hulle mense is binne Suid-Afrika, want daar is niks van daardie pragtige land oor nie. Welkom in die donker wêreld van diktatorskap. Waar het al daardie haat, wraak en gierigheid hulle gebring? Nêrens nie. Kom ons kyk na die situasie binne Suid-Afrika. Daar is argumente onthawe omtrent 3000 wit boere in Suid-Afrika. Volgens ons landse politieke partye leier besit wit bestaande boere die meeste van al die grond binne Suid-Afrika. Gesteelde grond volgens hulle wat sonder enige finansiële vergoeding moet teruggegee word. Nêrens is daar bewyse dat hierdie grond deur wit bestaande boere of wit bevolking gesteel is nie. Dit is alles leens uit die put van die hel uit. Grondonteiening sonder vergoeding is niks anders as goedgekeurde diefstal nie. Hoe vat jy grond van 3000 bestaande boere of wit bevolking en gee dit vir 50 miljoen bestaande vryheidsvegters hier buite? Wie gaan kyk en wie gaan vat? Wie gaan eet en wie gaan honger ly? Niks is verseker vir die dag van môre nie. Julle almal sit julle vertroue in mense en nie in God nie. Slim van sy baas het my ouers my geleer. As jy nie wil hoor nie, dan gaan jy op die harde manier in jou lewe moet leer. Benoude katte maak benoude spronge. Julius Malema en Key, almal wat hom ondersteun, almal wat sy sienswyse volg, dieselfde as hy dink en praat en hom ondersteun aan wat sy sienswyse volg en hom as geloofwaardig ag en ondersteun, sal enigiets doen om beheer van hierdie land te kry. Hy is baie slinks, baie uitgeslaap en praat presies wat die mense van Suid-Afrika wil hoor. Hy misbruik sy mag, sy politieke podium, om die massas te mislei, om hom in beheer te kry. Die dag as hy in beheer is, gaan almal van hulle dieselfde pad as Zimbabwe stap. Waar het Robert Mugabe se haat vir wit mense omgebring? Nêrens nie. Die mense het vir hom, vir sy huisgesin, vir afgod, vir sorg, tot die dag van sy dood toe geglo. Hy het op sy eie mense getrap om bo uit te kom. En dit is presies wat Julius Malema en Key, almal van hulle, aan die mense van Suid-Afrika wil doen. Kwaad vir geld en om reg in eie hande te neem, om te haat en wraak te koester is nie 'n vrug van die Heilige Gees nie. Dit is alles manifestasies van Satan af.
tydens al die openbare vergaderings reg oor die land en baie mense hulle bydraes en opinies kom gee oor grondonteeneming sonder vergoeding. Elkeen het sy reg tot 'n stukkie grond kom opeis. Al het niemand bewyse van titelaktes gegee nie. Elkeen van hulle wil mos nou 'n stukkie grond van die wit bevolking verniet hê, van die wit boere verniet hê. Dit is die tipe beloftes wat deur ons regering, leierkorps en ander politieke partyleiers gemaak word. Net soos baie beloftes oor huise, water, krag, werksgeleenthede, gratis onderwys en gesondheidsorg ook gemaak is. Hulle maak beloftes wat hulle nie kan nakom nie. Ken julle hongersnood? Weet julle hoe voel dit om sonder kos te gaan slaap? Julle weet nie waarmee julle dobbel nie. Want Julius Malema en al sy navolgers, almal wat dieselfde praat as hy, wat dieselfde dink as hy, wat hom ondersteun, wat hy en Kie nie vir julle sê nie, is die volgende. Luister baie mooi. Die Bybel leer vir ons, jy mag nie steel nie. Daar is 'n vloek op alles wat gesteel word. Kyk hoe lyk Zimbabwe. Daar is absoluut geen vrug en seën van God oor daardie land nie. Julius Malema en Cyril Ramaphosa kan al die grond van Suid-Afrika vir hulle self vat. Sonder God se seën oor daardie grond sal hulle motte, rotte, spinnekoppe en sprinkane eet. Hoor vandag die woord van die Here. Dit kom uit die troonkamer van God se huis uit, uit sy koninkryk uit. Spreuke 29 vers 24. Iemand wat gesteelde goed ontvang, gee nie om vir sy lewe nie. Hy weet die vloek sal hom tref, maar hy wil nie praat nie. Julle harte is met haat, wraak, leuns, gierigheid en moord besoedel. Nêrens kan ek vir Jesus Christus en julle besluite raak sien nie. En tog wil almal van julle graag hemel toe gaan. Dit is ons huidige regering se keuse om van die Kodesa ooreenkomste bespotting te maak. Dit is hulle eie keuse om teen die grondwet van Suid-Afrika te onderhandel en die ooreenkomste verbreek. God sien raak wat julle doen. Nooit maar nooit kan julle vertrou geword het nie. Nooit maar nooit kon julle vertrou geword het nie. Julle is nie werd om in die voetspore van Nelson Mandela en F.W. de Klerk te stap nie. Die woord sê moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Dit het ons op die harde manier in ons lewens geleer. Die eens magtige apartheidsregering het daardeur tot 'n val gekom. Vandag maak julle die keuses. Julle die scepter in julle hand. Almal weet wat die ANC wil doen. Almal weet wat die EFF wil doen. Almal weet wat jy wil doen. Maar niemand vra wat God wil hê ons moet doen nie. Niemand luister na die stem van die Heilige Gees nie. Niemand vra na die wil van God nie. Julle is almal gedoem om tot 'n val te kom. Ek sê dit weer. Julle is almal gedoem om tot 'n val te kom. Die Satan hou lekker partytjie binne Suid-Afrika. Julle speel 100% in Satan se kraal in. As die wit boere nie oorlog maak nie, dan sal die swart en bruin mense dit wel onder mekaar doen. Want wie gaan kyk en wie gaan vat? Wie gaan kry en wie gaan terugstaan? Vir die laaste 10 jaar word wit mense vir al die mislukkings van Suid-Afrika blameer. Tientalle staatsinstellings en ondernemings is bankrot gesteel, besteel en in die grond in bestuur. Ons word op alle terreine, alle vlakke van die samelewing vertrap, gehaat, verdruk, verkrag, besteel en vermoor. Arbeidswetgewing, BEE en rassekwotas maak dit vir ons onmoontlik om te presteer by die dag. Hoe verenig jy 'n land met rassekwotas? Hoe bou 'n mens aan 'n reënboognasie as jy daagliks daarvan uitgesluit word? God sien alles raak. Dis nodig dat jy dit hoor vandag. God sien alles raak. God sien hoe magteloos ons is. God sien hoe word ons behandel. Hoe word ons verdruk en gehaat hier in hierdie land. Ons is soos vrouens wat te kraam is sonder krag. Maar een ding moet julle weet. Ons wit bevolking ken die Here en hy ken ons. In hom sal ons ons volle vertroue stel. Ons het alles verdien wat na ons kant toe gekom het. Ons het 'n ongelooflike groot prys betaal. Ons hoogmoedigheid het ons tot 'n val gebring. Baie van ons voel mislei, misbruik en uitgelewer aan die dood. Wie ook al ons teenwoordigheid in hierdie land bevraagteken, doen dit nie net aan ons nie, maar ook aan die lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God. Dis nou die God van Abraham, Isak en Jakob. Hy is ek is koning van volke, van nasies wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is, wat hemel en aarde geskaap het. God het ons hier geplaas vir 'n doel en 'n rede. Sy perfekte wil moet in alles geskied.
Ek en my huisgesin het 'n bediende in die huis en 'n man wat in ons tuin werk. Vir oor die 10 jaar versorg ons hulle die beste wat ons kan. Ons gee klere, geld, bonusse, kos, komberse, medisyne, skoolklere vir die kinders. Ons gee alles wat ons moontlik kan. Vir 27 jaar al betaal ons belasting aan hierdie onbeholpe regering. Ons help op die strate, ons help in die kerke, ons help in die hospitale. En nog steeds is daar mense hier buite wat dink hulle kan ons platant beskuldig dat ons volgens hulle sienings niks vir ons medemens doen nie. Ons is almal rassiste. Almal van ons word se muur onder dieselfde kamp geskeer. Dit alles terwyl hulle in hulle groot salarisse verdrink. Hulle kan net gemoedere ophits en rassehaat veroorsaak. Dis al wat hulle kan doen. Jy sien hulle nêrens vanaand as iemand honger gaan slaap nie. Jy sien hulle nêrens vanaand as iemand sy of haar werk verloor nie. Jy sien hulle nêrens vanaand as iemand siek word nie. Jy sien hulle nêrens vanaand as 'n persoon in 'n ijskoue plakkershut in die aand moet gaan bad of toilet toe gaan. Jy sien hulle nêrens vanaand as iemand onder geweld, haat en misdaad deurloop nie. Hulle is absoluut nêrens te sien nie. Hulle is net daarop uit om Suid-Afrika te verdeel. Hulle is net daar om hulle self te verryk ten koste van ander wat in blikhokke bly. Hulle haatlike optredes, beskuldigings, verwyte en haat maak ons land siek. Alles wat deur Nelson Mandela en E.W. de Klerk opgebou is, word se muur deur hulle haatlike optredes van die tafel afgevee. Rasisme word juis deur hulle dwaase uitsprake en optredes lewendig gehou. Demokrasie kan net werk as daar respek vir almal se kultuur, taal, geloof en geskiedenis is. Dis al hoe dit kan werk. Wat verwag God van ons? Wat verwag God van sy kinders? Luister baie, baie mooi. Ek praat nou met alle mense, wit, bruin en swart, maar meer spesifiek met die van julle wat graag wil hemel toe gaan. Baie van julle gaan nie hou van wat ek nou gaan sê nie. Maar die belangrikste van alles is dat elke uitspraak en vermaning met die woord van God gestaaf en bevestig sal word. Dit is hoe God dit wil hê. Dit gaan nie oor my opinie of oor jou opinie nie. Dit gaan ook nie oor Satan se opinie nie. Alles gaan oor God se opinie. Mag sy perfekte wil geskied. 3 jaar terug het God vir my die opdrag gegee om voorbereiding te doen oor die hele aangeleentheid van grondonteiening sonder vergoeding. Ek moes notas maak van alles wat hy op my hart lê. Ek moet ook elke politieke party leier en die koor se optredes, uitsprake fyn dop hou. Ek moet kyk in watter rigting die mensdom beweeg. Op 8 Junie 2021 het ek 'n droom gehad. In my droom het God vir my opdrag gegee om die mense voor te berei vir oorlog. Dit is nou 'n geestelike oorlog en nie 'n vleeslike oorlog nie. Luister baie, baie mooi. Volgens God se woord is daar 3 tipe mense op aarde. Luister baie, baie mooi. Koud, lou en warm volgens die boek Openbaring 3 vers 15 en 16. Net die wat warm is sal die koninkryk van God behaal. Die wat lou is sal hy uit sy mond uitspoeg. Jy moet net soos Jesus Christus die onmoontlike kan doen. Luister mooi, jy wil hemel toe gaan, luister mooi. Jy moet ander mense kan vergewe soos Jesus ons ook vergewe het. En jy moet ander mense kan lief hê soos Jesus Christus ons ook lief gehad het. Daar is 2 lyne wat baie hard deur God homself in die Bybel getrek word. Luister mooi. Hoor vandag die woord van die Here, daar staan geskrywe. As jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Jy moet in jouself kan sterf. As enige iets, die tweede een, as enige iets veel belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. Dis God homself wat daai lyne trek. Luister na die skrifte, die woord wat die Here vir jou gee. Luister baie mooi. Daar gaan 'n tyd kom, jy kan niks op hierdie aarde veraf God nie, my liewe broer en suster. Ons is in tye wat Satan op sy agtervoete is. En hy gebruik dit wat naby aan die hart is, wat ons veraf God, wat ons so naby aan onsself hou, om juis ons tot 'n val te bring. Luister mooi wat God se woord sê. Die eerste skrif wat die Here vir my gee om vir julle te gee is Matteus 10 vers 37 tot 39. Ek lees dit vir julle. Hy wat sy vader of sy moeder lief het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy seun of dogter liewer het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat nie sy kruis opneem en my volg nie, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy lewe wil behou, sal het verloor. En hy wat sy lewe ter wille van my verloor, sal het vind.
Die skrif is hard en duidelik, my liewe broers en susters, jy kan niks op aarde vir af God nie. Die volgende skrif wat die Here vir my gegee het om vir jou te lees is Matteus 16 24 tot 26. Toe sê Jesus vir sy disippels: "As iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg, want wie sy lewe wil behou, sal dit verloor, maar wie sy lewe ter wille van my verloor, sal dit terugkry. Wat sal dit 'n mens help as hy die hele wêreld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Of wat sal 'n mens gee in rou vir sy lewe?" Nog 'n skrif wat die Here vir my gee is Lukas 14 vers 26 tot 33. Ek lees dit vir julle. "As iemand na my toe kom, kan hy nie my disipel wees tensy hy afstand doen van sy eie vader en moeder en vrou en kinders, broers en susters, ja selfs van sy eie lewe. Iemand wat nie sy eie kruis dra en agter my aankom, hy kan nie my disipel wees nie. Wie van julle wat 'n gebou wil oprig, gaan nie eers sit en die koste bereken om te sien of hy genoeg geld het om die werk te voltooi nie. Anders as hy die fondament gelê het en nie in staat is om die gebou te voltooi nie, sal almal wat dit sien met hom die spot begin dryf. Hulle sal sê, hier is 'n man wat begin bou het, maar nie kon klaarmaak nie. Of wat 'n koning wat met 'n ander koning in 'n oorlog betrokke raak, sal nie eers gaan sit en oorweeg of hy met sy 10.000 man sterk genoeg is om die ander een teen te staan wat met 20.000 teen hom optrek nie. Anders stuur hy 'n afvaardiging om vredesvoorwaardes te vra terwyl die ander een nog ver is. So kan niemand van julle my disipel wees as hy nie bereid is om van al sy besittings afstand te doen nie." Jy sien my liewe broer en suster, jy kan niks op hierdie aarde vir af God nie. Dis wat Satan wil hê. Jy moet dit naby in die hart dra. Dis wat hy wil hê. Dis een van die grootste aanslagte van Satan. Hy wil hê jy moet alles vir af God om jou. Die lyn word hard en duidelik getrek. Jy kan niks en niemand vir af God nie. Die Satan en al sy bose magte is uit die hemel uitgewerp omdat hulle nie onder God se gesag wou knie buig nie. Moenie jy dieselfde fout maak nie. As jy wil hemel toe gaan, dan moet jy die Bybel onvoorwaardelik kan gehoorsaam. Niks op hierdie aarde het ewigheidswaarde nie. Jy moet vir God onvoorwaardelik kan vertrou in goeie en in slegte tye. Maak nie saak wat rondom jou gebeur nie. Alles voor jou oë is net tydelik. Dit is nie vir ewig nie. Nooit maar nooit kan jy 'n fout met 'n fout regmaak. Jy luister mooi, ek sê dit weer. Nooit maar nooit kan jy 'n fout met 'n fout regmaak nie. Beproewings en verdrukking sal daar wees, maar jy moet nooit jou oë van Jesus en van God se koninkryk afhaal nie. Jy kan absoluut niks op aarde vir af God nie. Jesus is ons rolmodel. Jesus het van niks en van niemand afgode gemaak. Jesus is jou rolmodel. Alles het gegaan oor die siele van die mense. Jesus se hele lewe het gegaan oor ander mense. Daar staan geskrywe, die Here gee vir my die skrifte, ek moet dit vir julle lees. Lukas 16, 14 tot 17. Die fariseer was baie lief vir geld. En toe hulle al hierdie dinge hoor, het hulle hom beledigend uitgelag. Hy sê toe vir hulle, julle is die wat julle voor die mense as goeie mense voordoen. Maar God ken julle harte. Wat hierdie mense as belangrik beskou word, is 'n gruwel voor God. Tot op Johannes was dit net die wet en die profete. Van toe al word die koninkryk van God verkondig en elkeen probeer so hard as wat hy kan om daarin te kom. Tog is dit makliker vir die hemel en die aarde om te vergaan as dat een lettertjie van die wet verval. Jakobus 4:4, weet julle nie julle ontrou is dat vriendskap in die wêreld vyandskap teen God is nie. Wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. 1 Johannes 2:15 tot 17. Moenie die sondige wêreld en die dinge van die wêreld lief hê nie. As iemand die wêreld lief het, is die Vader se liefde nie in hom nie. Die wêreldse dinge, alles wat die sondige mens begeer, alles wat sy oë sien en begeer, al sy gesteldheid op besit, kom nie van die Vader nie, maar uit die wêreld. En die wêreld met sy verleidelike dinge gaan verby. Maar wie die wil van God doen, bly ewig lewe. Die Satan roer die pot van geweld, haat en misdaad, want hy soek dood bloed te vernietigen. Nooit maar nooit sal jy fout met 'n fout kan regmaak hier, my liewe broers en susters. Luister mooi, jy kan my voorbeeld luister hier. Nie mense doodskiet as hulle jou grond wil vat nie. Dit is presies wat Satan wil hê jy moet doen. Die Satan staan op sy agtervoete. Hy hits mense se emosies op. Hy wil hê mense moet reg in eie hande neem. Hy wil hê mense moet skiet en mekaar doodmaak. Moet dit nie
toelaat nie. Staan terug en vertrou onvoorwaardelik op die Here. Hy is God en hy is in beheer. Glo jy dit? Hy is God en hy is in beheer. Glo jy dit? Vertrou dan onvoorwaardelik op hom. Dis hier waar die kaf en die koring van mekaar geskei word, my liewe broer en suster. Het jy geloof in Jesus Christus of nie? Dit is daar, vertrou onvoorwaardelik op hom, moenie dwaas handel nie. Staan terug. Stil bly is ook 'n antwoord. Jy doen absoluut niks as God jou nie opdrag gee nie. Moenie jou ore aan valse leiers en ikone of mense uitleen nie. Jy het met niks in hierdie wêreld. Luister baie baie mooi wat die Here vir jou sê. Jy het met niks in hierdie wêreld ingekom nie. Met niks in hierdie wêreld sal jy uitgaan nie. Die woord sê soek allereers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. In hierdie wêreld is ons net vreemdelinge, my liewe broer en suster. Alles wat jy voor jou oë sien is net tydelik. Dit is nie vir ewig nie. Vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is ons wins. Hoor mooi wat die Heilige Gees deur die volgende woord sê. Luister mooi wat die Here nou sê, wat die Heilige Gees deur sy Gees deur my spreek na jou toe. Matteus 19:29. En elkeen wat ter wille van my naam afgesien het van huise of broers of susters of vader of moeder of kinders of grond sal 100 maal soveel ontvang en die ewige lewe as erfenis verkry. Hoor jy nou daai skrif? Luister baie mooi. Nog 'n skrif wat die Here my gee, Matteus 13 vers 44 tot 46. Met die koninkryk van die hemel gaan dit soos 'n skat wat in die saailand onder die grond lê. Wanneer iemand dit kry, maak hy dit weer toe. En omdat hy baie in sy skik is, gaan verkoop hy alles wat hy het en hy koop daardie land. Met die koninkryk van die hemel gaan dit soos met 'n handelaar wat op soek is na goeie parels. As hy baie waardevolle parel raakloop, gaan verkoop hy alles wat hy het en koop die parel. Nou die betekenis van daai skrif wat die Here vir ons gee, ons moet bereid wees om alles op te gee vir die koninkryk van die Here. My liewe broer en suster, is hier waar die kaf van die koring geskei word. Jesus het baie geprofeteer in Matteus 24 en 25 en baie ander evangelieboeke. Wanneer wil ons hê dit wat Jesus geprofeteer het moet waar word? Ek sê vandag vir julle, die pot is vuurwarm hier buite en jy moet die woord van God ten aller tye kan gehoorsaam. Ons moet bereid wees om alles op te gee vir die koninkryk van die hemel, van die Here. Ons kan niks op aarde veraf God nie. Luister baie baie mooi, dit gaan jou plek in die hemel kos. Nog geskryf wat die Here vir my gee, Lukas 12 vers 13 tot 21. Luister baie mooi, drink hy koppie koffie, drink hy koppie tee, drink hy koppie daai glas koring. Luister mooi, maak spasie vir jou. Luister wat die Here vir my gee. Lukas 12 vers 13 tot 21. Iemand uit die menigte sê toe vir Jesus: "Meneer, sê vir my broer, hy moet die erfenis met my deel." Maar hy antwoord hom: "Man, wie het my as regter of deler vir julle aangestel?" Toe sê hy vir hulle: "Pas op en wees op julle hoede vir elke vorm van gierigheid, want 'n mens se lewe is nie afhanklik van die oorvloed van sy besittings nie." Toe vertel hy hulle 'n gelykenis: 'n ryk man se grond het goed gedra. Hy het toe by homself gedink: "Wat moet ek doen? Ek het nie meer plek waar ek my oes kan opgaar nie." Toe besluit hy: "Dit sal ek doen. Ek sal my skure afbreek en groter bou. Daarin sal ek al my graan en my ander goed opgaar. Dan sal ek vir myself sê: Mens, jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare. Hou op met werk, eet, drink en leef lekker." Maar God het vir hom sê: "Jou dwaas, vandag nog sal jou lewe van jou opgeëis word. En wie kry dan alles wat jy bymekaar gemaak het?" So gaan dit met hom wat vir homself skatte vergader en nie ryk is by God nie. Wie sit op die troonstoel van jou hart? Jy jouself, jou besittings of God? Wie is daarso? Want as jy wil hemel toe gaan, moet jy kan luister wat die woord van God sê. Jy kan absoluut niks op hierdie aarde veraf God nie. Satan is die god van hierdie wêreld en hy weet wat naby aan die hart van mense, wat mense so maklik veraf God hier buite. Kom ons gaan aan. Die gelykenis van die ryk jong man. Matteus 19 vers 21 en 22 skryf die woord. Jesus het hom geantwoord: "As jy volmaak wil wees, wil jy volmaak wees. Kort, wil jy volmaak wees. As jy wil volmaak wil wees, gaan verkoop jou besittings en gee die geld vir die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan terug en volg my." Toe die jongman dit hoor,
Het hy bedruk weggegaan want hy het baie besittings gehad. Hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus? Het jy ook baie besittings? Wie sit op die troonstoel van jou hart? Nog geskryf wat die Here my gee, Lukas 14 vers 15 tot 20. Een van die wat saam aan tafel was, jy het gehoor of hom gesê, gelukkig is die man wat aan die maaltijd in die koninkrijk van God kan deelneem. Toe sê Jesus vir hom, daar was 'n man wat 'n groot maaltijd gegee en baie mense uitgenooi het. Toe die maaltijd gereed was, stuur hy sy slaaf om vir die genooies te sê, kom, die maaltijd staan klaar. Maar hulle begin allemaal, die een na die ander, verskonings maak. Die eerste sê vir hom, ek het 'n stuk grond gekoop en dit is noodsaaklik dat ek uitgaan om daarna te kyk. Ek vra u, verskoon my asseblief. 'N ander een sê, ek het 5 paar osse gekoop en gaan hulle probeer. Ek vra u, verskoon my asseblief. Nog 'n ander een sê, ek is pas getroud, daarom kan ek nie kom nie. Die betekenis van dit wat ek nou vir julle gelees het, mense het allerhande wêreldse verskonings om nie Jesus se uitnodiging te aanvaar nie. Omdat mense besittings vir afgod, omdat alles vir mense belangrik is behalwe Jesus Christus en dit wat vir hom en vir God se koninkryk belangrik is. Nog 'n skrif wat die Here vir my gegee het, Deuteronomium 5 vers 6 tot 10. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sonde van hulle vader toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Die betekenis van hierdie skrif wat ek tans vir jou gelees het, God verafskie enige vorm van afgodsdienst. Nou jy jou grond vir afgod, as jy jou land vir afgod, enige afgod, God verafskie dit. Dis die betekenis wat hy vir my gee om vir jou te gee. Jy kan absoluut niks op aarde vir afgod. Die Jesus Christus moet op die troonstoel van jou hart sit en jy moet God onvoorwaardelik kan vertrou in goeie en in slegte tye. Niks op aarde moet vir afgod word nie. Wat is 'n afgod? As jy iets besit wat groot van groot waarde, wat jy nie dadelik jou rug op kan draai nie, dan is dit 'n afgod. Dit kan geld wees, dit kan grond wees, dit kan besittings wees, dit kan 'n strandhuis wees, dit kan jou vrou, jou man, jou kinders wees, dit kan jou werk, jou sport, jou loopbaan, jou besigheid wees. God moet die mees belangrikste aspek van jou lewe wees. Niks is die prys werd om hel toe te gaan nie. Die Satan is baie slinks, baie agterbaks as dit by hierdie aspek van ons geloof kom. Hy weet wat vir die mensdom belangrik is. Luister mooi na die volgende woorde uit God se skrif, hy luister baie mooi. Petrus, dit is Matteus 16 vers 22 en 23. Petrus het hom toe op sy geneem en hom begin berispe. Mag God dit verhoed, Here. Dit sal beslis nie met u gebeur nie, maar Jesus het na Petrus toe gedraai en vir hom gesê, moenie in my pad staan nie, Satan. Jy is vir my 'n struikelblok, want jy dink nie aan God, aan wat God wil hê nie, maar aan wat die mense wil hê. Die betekenis van dit wat jy tans gehoor het, jy moet kan sê, gaan weg van my af, Satan. Wat kies jy? Kies jy die wêreld of kies jy die wil van God? Praat dan hard en duidelik. Moenie dat eiendom, besittings en grond en familie en geld 'n struikelblok in jou lewe word. Jy moet God in alles kan eerste stel en hom onvoorwaardelik vertrou. Baie belangrik. Nog 'n skrif, Matteus 16 vers 26. Wat sal dit 'n mens help as hy die hele wêreld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Of wat sal 'n mens gee en rou vir sy lewe? Dis absoluut die waarheid. Wat help dit? Jy kan die hele wêreld as wins verkry, maar jy verloor jou siel. Wat help dit? Verstaan jy? Jou belangrikste eienskap op aarde is om seker te maak jy gaan hemel toe. Nêrens na Jesus se opstanding. Luister baie mooi wat ek sê, my liewe broer, suster, hier is baie antwoorde in die leerstelle wat vir jou duidelikheid gaan gee waarin ons beweeg, wat die Here op my hart kom lê. Jy moet baie mooi luister en konsentrasie bou, baie belangrik. Ek doen dit soos ek dit ontvang het van die troonkamer af, gee ek die boodskap. Nêrens na Jesus se opstanding. Bring jou Bybel, sit jou Bybel langs jou neer. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af sy besittings, sy geld of familie vir afgod het nie.
Om die waarheid te sê, het Christen hulle eiendomme verkoop om die werk van die Here te befonds. Die Bybel is ons fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te behaal. Daar staan geskrywe, kyk waar is jou lewe in vergelyking met die Christene, die opregte Christene van daai tyd tot bekering gekom het. Hulle het hulle eiendomme verkoop om die werk van die Here te bevorder. Dit vertel vir jou wat in hulle harte aangaan. En die eerste skrif wat die Here vir my gee om vir jou te gee, is Handelinge 2 vers 45. Hulle het hulle grond en hulle besittings verkoop en die geld aan almal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Nog 'n skrif, Handelinge 4 vers 32 tot 37. Die groot getal wat gelowe geword het, was een van hart en siel. Niemand het sy goed net vir homself gehou nie, maar hulle het alles met mekaar gedeel. Die apostels het kragtdadig getuig dat die Here Jesus uit die dood opgestaan het en die genade van God was groot oor hulle almal. Nie een van hulle het gebrek gely nie, want die wat grond of huise besit het, het dit verkoop en die verkoopprys daarvan gebring en vir die apostels gegee. Die het dit dan uitgedeel volgens elkeen se behoeftes. Josef, 'n Leviet wat op Siprus gebore is en wat deur die apostel Barnabas genoem is, dit beteken iemand wat mense moed inpraat, het ook die grond wat hy gehad het verkoop en die geld gebring en dit vir die apostels gegee. Verstaan jy, wat is vir jou die belangrikste? Wat sit op die troontoe van hart? Maak jy al jou besitte vir jouself by mekaar? Is jou grond, jou eiendom, is dit op die troontoe van jou hart? Of is Jesus Christus en God se koninkryk, die evangelie, vir jou die belangrikste? Ek wil hier met jouself vergelyk met hierdie tipe Christen en kyk hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus. Ons lees ook in Handelinge 5 vers 1 tot 11, dat jy kan nie vir die Heilige Gees lieg nie. God ken elke hart en elke gedagte van die mens. God soek 'n opregte hart. Jesus moet dan alle tyd op die troonstoel van jou hart sit. Jy sien, God gee my al hierdie skrifte vir 'n doel en 'n rede. Jy moet mooi luister. Want daar was ook 'n sekere man, Ananias en sy vrou Safira, wat hulle eiendom verkoop het. Met die medewete van sy vrou het hy van die verkoopprys vir homself agtergehou, so hy was skelm geraak en net 'n gedeelte daarvan gebring en vir die apostels gegee. Petrus sê toe vir hom, Ananias, hoekom het jy jou deur die Satan laat omhaal om vir die Heilige Gees te lieg en van die verkoopprys van die grond vir jouself agter te hou? Die grond was mos joune en toe dit verkoop is, kon jy met die geld gemaak het wat jy wou. Wat het jou besiel om dit te doen? Jy het nie vir mense gelieg nie, maar vir God. Toe Ananias dit hoor, het hy dood neergeval en al die ander wat dit gehoor het, het baie bang geword. So hulle het probeer skelm wees, hy en sy vrou. 'N Paar van die jongens het nader gekom, hom toegedraai en gaan begrawe. Omtrent 3 ure later het sy vrou daar aangekom, onbewus van wat gebeur het. Petrus vra toe vir haar, sê vir my, het julle die grond vir soveel verkoop? Ja, sê sy, vir soveel. Toe sê Petrus vir haar, waarom het julle ooreengekom om die gees van die Here uit te tart? Die mense wat jou man begrawe het, is nou net weer by die deur en hulle sal jou ook uitdra. Sy het onmiddellik voor Petrus dood neergeval. Die jong man het ingekom, gesien sy is dood en haar by haar man gaan begrawe. Die hele gemeente en al die ander mense wat hiervan gehoor het, het baie bang geword. Jy sien, God kyk wat in jou hart aangaan. Jy kan vir baie mense lieg. Jy kan vir my lieg, jy kan vir ander mense lieg, jy kan vir ander, jy maak nie saak vir wie, maar jy kan nooit vir God lieg nie. God kyk wat binne jou hart aangaan en hy en sy vrou, Ananias en sy vrou Safira, het besluit om skelm te wees, nie net teenoor Petrus hulle nie, maar teenoor die Heilige Gees. Vertel jy, dit is alles maar die werke van Satan gewees. Dit wys jou net hoe ernstig God ken wat binne die hart aangaan. Nou kyk na ons Christene van vandag. Hoe lewe ons sogenaamde Christene hier buite? Ons lewe heeltemal vir onsself. Ons het nie 'n saak met ander nie. Baie van ons sogenaamde Christene betaal nie eers ons tiendes vir die Here nie. Ek sê altyd vir mense, hoe wil jy vir God met jou lewe vertrou as jy hom nie eers met jou geld kan vertrou nie? Ons is inhalig, suinig en agterbaks. Ja, baie gee. Maar hulle maak ook seker hulle gee nie te veel nie. Vertel jy, baie mense, dit gaan maar oor die hart. Die Here kyk wat in die hart aangaan. Hulle maak hulle self, hulle sis hulle gewete. Hulle sal gee, maar genoeg dat daar moet dan nie krap in hulle eie groot belange en skatkamers nie. Ons verstaan lankal nie meer die drill van die oefening nie.
Hoor vandag die woord van die Here. Luister baie mooi die woord wat die Here vir my gee. Haggai 1 vers 7 tot 9. So sê die Here die Almagtige: Neem ter harte wat met julle gebeur. Gaan haal hout in die berg en herbou my huis, sodat ek my eer kan ontvang en tevrede kan wees, sê die Here. Julle het 'n groot oes verwag, maar min gekry, en wat julle nog huis toe gebring het, het ek laat verdwyn. Waarom? Vra die Here die Almagtige, omdat my huis in pyn lê, terwyl elkeen van julle hard besig is om aan julle eie huise te werk. Die betekenis van die skrif wat die Here vir my gegee het of vir julle te gee: mense veraf God hulle eie besittings en hulle huise, terwyl God se huis verwaarloos word. So ja, my liewe broer en suster, ons lewe onder 'n nuwe verbond wat met Jesus se bloed beseël is. God is gees. Ons moet God in gees kan aanbid. Nêrens gee God vir jou toestemming om jou eiendom te veraf God, te beskerm of te verdedig nie. In hierdie wêreld is daar twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. As jy geestelik deur God se oë kyk, God in Jesus se koninkryk en Satan in die anti-kris se koninkryk. Jy gaan 'n keuse moet maak. Luister baie mooi. Luister mooi wat die Here op my hart kom druk het. Gaan jy jou vertroue in mense stel? Gaan jy jou vertroue in wapens stel? Of gaan jy jou vertroue in die Here stel? Daar's drie keuses wat jy kan maak. Alraight. Gaan jy jou vertroue in mense stel? Gaan jy jou vertroue in wapens stel? Of gaan jy jou vertroue in die Here stel? Jy kan nie iets van alles doen nie. Okay? Baie belangrik. Baie mense sê God is ons goeie. Baie mense sê God het ons 'n goeie verstand gegee om op te tree as dit nodig is. Jy kan nie net wil bid nie, jy moet optree ook. Klink dit bekend? Klink dit bekend? Dit is die woorde van 'n dwaas. Die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak nie. Dit is daar vir 'n doel en 'n rede. Jy moet met God 'n verhouding kan hê. Jy moet na die stem van die Heilige Gees kan luister. Jy moet jou opdrag van God kan ontvang, anders is jy gedoem om tot 'n val te kom. Die woord sê as een blinde 'n ander blinde lei, val altoe in die gat. Pas op. Hier's baie valsheid hier buite. Mense wat hulle vertroue in hulle self en hulle wapens en in ander mense stel en nie in God nie. Ek waarsku julle vandag. Jesus is ons rolmodel. Doen wat Jesus sou gedoen het. In 1 Konings 21 onder die eerste verbond lees ons van Nabot en sy wingerd. Agab het Nabot se wingerd begeer en wou dit vir homself hê. Agab het vir Nabot probeer ompraat om sy grond te ruil vir ander grond. Hy het self vir Nabot geld aangebied vir sy grond, maar Nabot het dit dadelik van die hand gewys. Agab het bedruk en kwaad huis toe gegaan. Sy vrou Isabel het toe 'n klomp gewetenlose manne teen Nabot laat getuig dat hy 'n vloek oor God en oor die koning uitgespreek het. Alles was valse getuienis. Nabot is toe uit die stad uitgevat en doodgegooi met klippe. Toe Agab hoor Nabot is dood, het hy Nabot se wingerd vir homself gevat, maar God het die ongeregtigheid raak gesien en opgetree teen Agab. God sien, hoor en weet alles wat aangaan op aarde. Los die oordeel, straf en vergelding vir hom. Hy is God en hy is in beheer. Nou my liewe broer en suster, luister nou mooi. Ek gaan vir jou waardevolle raad gee wat die Here op my hart kom druk. Dis hoekom ek hierdie leerstellings maak. Dis 'n opdrag. Dis waarvoor God my opgeroep het in my lewe. En veral in die laaste 2-3 jaar het ek baie gefokus op dit wat die Here vir my openbaar en vir my gewys het vir die pad wat voortoe. Jy gaan baie antwoorde in hierdie terugvoering nou kry en ook vir die volgende leerstelling wat kom oor mag jy moord pleeg, ja of nee. Wonderlik, wonderlik. My raad aan elke persoon, aan elke boer wat vandag na my luister, is die volgende. Luister baie, baie mooi. En ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek spreek. God in die hemels, my getuie. Gee alles wat jy het oor aan die Here. Jou grond, jou eiendom, jou plaas, jou plot, jou huis, jou meentuis. Gee dit onvoorwaardelik oor aan die Here met mond en hart. As jy dit verloor, dan verloor jy dit. As jy dit behou, dan behou jy dit. Maar jy sal die Here jou God loof en prys in goeie en in slegte tye. Glo onvoorwaardelik dat dieselfde God wat alles vir jou gegee het,
dit ook sal beskerm volgens sy perfekte wil en tyd in Jesus Christus se kosbare naam. Jy moet absoluut niks op aarde veraf God nie. Jou verhouding met God, jou plek in die hemel is vir jou die mees belangrikste keuse in die lewe. Staan vas in jou geloof. My liewe broer, suster, ek kan nie hierdie woorde genoeg op jou hart druk vandag, daai saad in jou hart plant. Jy gaan onvoorwaardelik op God moet vertrou met alles wat jy het en hom vertrou dat hy sal oordeel straf en vergeld. Gaan jy jou vertroue in mense stel, gaan jy dit 'n wapen stel of gaan jy jou vertroue in die Here stel? Jy gaan die keuse moet maak met mond en hart. Tweedens, doen soutoorlog en soutoorlog by jou perseel. Nou ek wil vir julle wys, julle wat kyk na my, dat Jesus my olie, ek koop sommer hierdie olyfolie, is 'n lekker goedkoop olyfolie, en ek koop vir my 'n pakkie grove sout. Ek wil julle iets verduidelik vandag. Nou wat die Here op my hart gedruk het om vir julle, of jy in 'n huis bly of jy in 'n plot bly en of jy op 'n plaas bly, is om soutoorlog te gaan doen, jou perseel, jou huis op te offer aan die Here, jou grond, jou plaas op te offer aan die Here. Nou hoe doen jy dit? Jy vat hierdie bottel olie en jy bid in die naam van Jesus Christus, heilig jy hierdie olie in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Jy heilig dit in Jesus Christus se kosbare naam. Dan vat jy hierdie olie en as jy jou plaas, kom ons sê jou plaas is in 'n vierkant gebou of in 'n driehoek, kom ons sê jou plaas het vier hoekpale, die hele plaas is 'n vierkant, dan gaan jy en jy gaan salf, jou eerste hoekpaal is hoekpaal nommer 1, salf jy in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, as hoekpaal nommer 1, salf ek in Jesus Christus se naam, salf die paal, dan gaan jy oor na die volgende paal toe, kom jy by die volgende paal, hoekpaal nommer 2, sê Vader, ek salf hierdie hoekpaal as hoekpaal nommer 2 in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, as hoekpaal nommer 2 in Jesus Christus naam. So as jy 3 of 4 hoekpaal het, gaan jy 3 of 4 keer dit moet doen, gaan jy na jou hoekpaal toe, jy salf daai hoekpaale en jy sê Vader, ek salf dit in Jesus Christus naam, hierdie grondgebied offer ek op aan jou wat in die troonkamer sit, hierdie grond behoort aan jou, ek is maar net 'n vreemdeling op aarde, jy het my hierdie gegee, ek gee hierdie grond op, ek offer het op na jou toe in Jesus Christus se naam. So dit wat jy doen met, ek vat sommer gewone olyfolie, hierdie is alles 'n profetiese aksie, ek gaan dit nou vir julle verduidelik. Nou vat jy 'n pakkie grove sout, hier het ek 1 kilogram grove sout, dan vat jy die grove sout en jy loop om jou huis, as jy op 'n plaas bly om jou huis, as jy loop in 'n huis bly of in 'n plot, vat jy die grove sout, dan strooi jy dit net so om jou huis, by die ruite, om jou hele huis gooi van hierdie grove sout. En dan outomaties, dan gaan jy, dit wat jy gedoen het, jy het jou perseel, jou huis, jou woonstel, jou meentuis, jou plot, jou plaas, offer ons nou op in Jesus Christus naam. So ons moet dit wat ons gedoen het in daad, moet ons met woord kan staaf en bevestig. En daai woord, daai profetiese aksie, daai woord, kry ons uit die woord van God uit in 2 Konings 2, vers 19 tot 22, 2 Konings 2 vers 19 tot 22, so al wat jy doen in Jesus Christus, die woord sê, al wat jy vra, in die naam van Jesus, sal jy van jou hemelse Vader ontvang, jy offer hy perseel, jy sê, Here, hier is my plaas, hier is my plot, hier is my huis, hier is my meentuis, ek offer hierdie perseel aan u op, hierdie grondgebied behoort alles aan u, vat u beheer, ek bid in Jesus Christus se naam, Here, ek het hoekpaal 1, 2, 3, 4, noord, oos, suid, wes, bid ek dat die engele van God deur hierdie perseel sal gaan, en dat Here alles sal verwyder wat nie daar woord teen Jesus Christus saam, enige negativiteit, dood of vervloeking, enige leuns, enige waarsynery wat oor my perseel uitgespreek is, enige dood, enige vervloeking sal verwyder, enige onrein geeste, enige bose magte sal verwyder in Jesus Christus se naam, en jy sê, Here, hier is my grond, as ek dit moet verloor, of verloor ek dit, maar ek vertrou op u, dat u sal beheer vat, Here, ek gaan nie 'n fout met 'n fout regmaak, ek gee hierdie hele perseel, hierdie hele huis, hierdie hele plaas, hierdie hele plot gee ek op, met alles wat daar op is, gee ek oor na u toe, en ek vertrou op u en u alleen, dat u sal oordeel straf en vergeld, ek glo, dat ek dien 'n lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God, 'n God, wat my sal beskerm volgens die woord van God, volgens die beloftes, volgens die titelaktes van die Bybel in die Ou en die Nuwe Testament, dat die Here sal behoed, bewaar en beskerm. My liewe broer en suster, dis 'n geestelike hand wat gaan beheer vat oor jou perseel, oor jou huis. In jou eie mag, in jou eie krag, in jou wapens en in vriende en mense gaan jy nie jou oorwinning behaal, jou deurbraak kry nie. Ons het 'n geestelike hand nodig en dis hoekom ek altyd sê, jy glo in die Heilige Gees. Ja, Koert, ek glo in die Heilige Gees. Kan jy die Heilige Gees sien? Nee, ek kan nie.
Nou jou lewe bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees. Dit waaroor dit jou waaruit jou liggaam bestaan, my liggaam, jou vrou, jou kinders se liggaam. Hier's 'n geestelike krag. Hier's twee koninkryke wat teen mekaar beklei. En dit is hoekom Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval en ons moet dit kan reg hanteer. So ja, my liewe broer en suster, dit is wat die Here op my hart gedruk het. Dit is wat jy kan doen. Jy moenie skaam wees daaroor nie. As jy kind van die Here, steek jou hand op en sê ek is 'n koningskind. En ek glo in Jesus Christus en ek vat hierdie olie. Ek het dit geheilig. Ek vat hierdie olie en ek salf my hoekpaal, ek salf my plaas, ek gooi grouwe sout oor my perseel in my huis. En dit wat ons in daad gedoen het, staaf en bevestig ons met die woord met 'n profetiese aksie in 2 Konings 2 vers 19 tot 22. Ek wil julle uitnooi om op my YouTube kanaal te gaan kyk na die soutoorlog, die leerstelling wat ek gemaak het daaraan, ook 'n wonderlike getuienis wat ek daar met almal deel. Dis wat die Here op my hart gelê het om natuurlik na elke persoon, elke boer toe te bring hier buite in Jesus Christus se naam. Glo in dit wat jy glo. Vertrou onvoorwaardelik op die Here. Hy is God en hy ken jou hart. Hy is in beheer. Dis nommer 3. Nommer 4. Bekeer. Erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe. Doen selfondersoek. Gaan terug tekenbord toe. My liewe broer en suster, staan op vir Jesus. Stand up for Jesus. 'N bevryding is elke dag op Facebook beskikbaar. Volg net die link. Alles sal stap vir stap aan jou verduidelik word. Dit is ook op WhatsApp, dit is ook op Telegram beskikbaar. Punt nommer 5, staan terug. Luister mooi. Staan terug. Moenie reg in eie hande neem nie. Moenie kwaad vir geld nie. Stil bly is ook 'n antwoord. Die Here sal jou en jou huisgesin beskerm. Hy veg vir ons. Jy sien, as jy in jou eie mag gaan optree en begin skiet en dinge doen wat jy moet doen nie, dan gee jy vir Satan. Dis presies wat Satan wil hê. Ek sê vir dat daar's 'n tyd vir praat en dan's daar 'n tyd vir stil bly en terugstaan. En dis waar ons is vandag. Vertrou vir God. Ons is magteloos, ons hande is afgekap. Here, sien, hoor en weet alles wat in hierdie land aangaan. Ek sê vandag vir jou, moenie na koort luister nie. Luister na die Bybel, luister na die beloftes van die woord. Hoor wat ek vandag vir julle sê. As jy die wapen opneem en jy word self doodgemaak, dan het jy in elk geval niks meer van jou grond of jou plaas oor nie. So dit beteken absoluut niks vir jou nie. So sit neer die wapens. Sit neer die messe, sit neer die bomme. Dit gaan jou plek in God se koninkryk kos. Die Satan wil hê jy moet reg in eie hande neem. Die Satan wil hê ons moet mekaar sleg sê, vervloek en doodmaak. Wie gryp na die swaard sal val deur die swaard. Niks in hierdie wêreld is die prys werd om hel toe te gaan nie. Gaan soek die Here op. Los die oordeel, straf en vergelding vir hom. Hier's ver te veel mense hier buite wat self probeer God speel. Wat God se werk vir hom wil doen. Sonder God is hulle gedoem om tot 'n val te kom. Hoor wat ek vandag vir jou kan sê. Ek sê dit weer, luister mooi wat ek sê. Staan terug, staan terug. God ken die diepste, donkerste geheime van elke persoon se hart hier buite. In die volgende skrif maak God dit hard en duidelik aan almal van ons dat hy die bose planne van die goddelose, die ongelowige ken. Hy weet wat binne die donker gange tussen mure bespreek word. Hy weet wat agter geslote deure aangaan. God sien hoor en weet alles my liewe boetie en sussie. Die skrif wat die Here daar vir my gee om dit te staaf en bevestig is Micha 2 vers 1 tot 4. Elende wag vir julle wat rampe teen ander beplan. Wat op die bed lê en dink aan kwaad om te doen, wat dit vroeg in die môre gaan uitvoer omdat hulle die mag in die hande het. Hulle begeer 'n stuk grond en vat dit, huise en lê beslag daarop. Hulle kill 'n man uit sy huis uit, 'n mens uit sy eie besitte, 'n mens uit sy eie besitting uit. Daarom so sê die Here, ek beplan 'n ramp teen hierdie mense. Hulle sal dit nie kan ontwyk nie. Hulle sal nie meer regop kan loop nie, want dit sal in 'n tyd van swaar kry wees. Daardie dag sal hulle 'n spotlied oor jou maak. Hulle sal 'n klaaglied sing en sê ons is geheel en al vernietig. My volk se besitting is opgedeel. Dit is van ons afgevat. Ons land is onder die verraaiers verdeel. Die betekenis wat die Here gee vir my vir daai skrif, die Here sal nie toelaat. Luister, hoor mooi. Die Here sal nie toelaat dat dit vir ewig korrup gaan in ons land nie. Hy sal hulle straf vir hulle dade.
Nou luister, hier is die geestelike uitkyk oor Suid-Afrika, Daniël 2 vers 13, 17 tot 19, 28, 30 en 47, ek lees het vir julle. Daar is toe 'n proklamasie uitgevaardig dat die koninklike raadgevers doodgemaak moet word. Ook Daniël en sy vriende is gesoek om doodgemaak te word. Daarna is Daniël huis toe en het hy vir sy vriende Hanania, Misael en Azaria vertel wat aan die gang is en hulle gevra om die God van hemel om genade te smeek oor die geheim van die droom sodat Daniël en sy vriende nie saam met die ander koninklike raadgevers doodgemaak sou word nie. Toe is die geheim aan Daniël geopenbaar in 'n nagtelike visioen en Daniël het die God van die hemel geprys, maar daar is 'n God in die hemel wat geheime kan openbaar en wat aan u koning Nebukadneser wil bekend maak wat in die toekoms gaan gebeur. In u slaap het u 'n droom, 'n visioen gehad. Dit is nie omdat ek meer wysheid het as ander mense dat hierdie geheim aan my geopenbaar is nie, maar omdat die uitleg aan u bekend moet word sodat u 'n antwoord kan kry op die vraag waaroor u gedink het. Die koning het vir Daniël sê: "Werklik, julle God is die grootste van al die gode. Hy heers oor die konings en hy openbaar geheime, want jy kon hierdie geheim bekend maak." Die betekenis van dit wat ek nou vir julle gelees het: ons God ken die geheime toekomsplanne wat voor lê. Hy weet hoe lyk dit oor 'n dag, oor 'n week, oor 'n maand en oor 'n jaar. Hy weet presies wanneer Jesus weer aarde toe kom. Vertrou onvoorwaardelik op hom. Beweeg in God se perfekte wil. My liewe broer en suster, julle moet mooi luister wat ek vandag alles sê. Hierdie skrifte is kritiek en baie baie belangrik. Ekskuus, ek wil net nog 'n bietjie water drink. Nou kom ons by skrifte uit God se woord wat aan elkeen van ons sy kinders staaf en bevestig dat hy totaal en al in beheer is. Hierdie skrifte gee die Here vir jou, gee die Here vir my, vir almal wat hulle hande opsteek en sê ons vertrou is in die Here Jesus Christus. Luister na die skrifte wat God vir julle gee vandag. Vat dit, neem dit ter harte. Dit kom uit die troonkamer, uit God se koninkryk, uit sy huis uit. Ek is maar net die spreekbuis wat die Here vir my vandag dit vir julle op die tafel sit. Luister mooi, ek lees dit vir julle. God is die skepper van hemel en aarde volgens die titelaktes van sy woord in die boek Genesis. God het alles en almal geskape. God gee die grond aan wie hy wil. Hy sit op die troonstoel, hy het die scepter in die hand en wat hy besluit staan vas. As hy spreek, dan sidder die hemelliggame hier buite. So Julius Malema en Key, almal wat hom ondersteun, almal wat dieselfde praat, almal wat dieselfde uitkyk het, almal wat hom so gemaklik ondersteun, almal wat hom so gemaklik volg en hom aanhang, hier's 'n woord vir elkeen van julle. Luister baie mooi. Hy is niks anders as 'n leenaar nie. Die grond behoort nie aan hom of sy mense nie. Die grond behoort ook nie aan ons nie. Die grond behoort nie aan Satan nie. Die grond behoort aan ons God, die skepper van hemel en aarde, en hy gee die grond vir wie hy dit wil gee. Ons God is in beheer van alles. Daar staan geskrywe, hoor die woord van die Here, Levitikus 25 vers 23. Geen grond mag permanent verkoop word nie, want die land behoort aan my. Julle is slegs vreemdelinge en bywoners by my. Alraai, nog 'n skrif wat die Here gee. Jeremia 27 vers 4 en 5. Beveel die boodskappers om vir hulle konings te sê, hoor hierso. So sê die Here die Almagtige, die God van Israel: "Julle moet vir julle koning sê, deur my groot krag en met my magtige dade het ek die aarde, die mense en die diere wat op aarde is gemaak en ek gee dit aan wie ek wil." Betekenis vir die skrif: grond, God gee dit aan wie hy wil. God is in volle beheer. Goed en sleg, God is in beheer van alles. Nog 'n skrif. Rigters 9 vers 4 tot 6. Hulle het vir hom so wat 1 kg silwer uit Baal-Berit se tempel gegee. En daarmee het Abimelek vir hom leegleers, luister mooi, luister na hierdie skrif, want dit is wat gebeur in Suid-Afrika. En daarmee het Abimelek vir hom leegleers gehuur om sy volgelinge te wees. Mense wat net lê en niks doen in die dag. Hulle wil nie werk en hulle is lui, hulle wil net alles verniet hê. Hy is toe na sy pa se huis toe in Ofra en daar het hy sy broers, die 70 seun van Saribal, almal op een klip doodgemaak. Net Jotam, die jongste seun van Saribal, het oorgebly, want hy het weggekruip.
Toe het al die burgers van Sichem en al die mense van Milo by mekaar kom en vir Abimelek gaan koning maak by die groot boom langs die klippilaar van Sichem. Die betekenis van die skrif wat ek nou gelees het, bevestiging van dit wat heiliglik in ons land gebeur. Leegleers word mislei en gehuur om omgekoop sodat politieke leiers hulle doel kan bereik. Dit is presies wat in hierdie land gebeur, presies. Nog 'n skrif, Romeine 12 vers 17 tot 21. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Wees goedgesind teenoor alle mense. As dit moontlik is, sover dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Moenie self wraak neem nie. Geliefdes, maar laat dit oor aan die oordeel van God. Daar staan immers geskrywe, dit is my reg om te straf. Ek sal vergeld, sê die Here. As jou vyand honger is, gee hom iets om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink. Want deur dit te doen, maak jy hom vuurrooi van skaamte. Moet jou nie deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. Die betekenis van die skrif wat ek nou vir julle gelees het, gee alle onregverdigheid oor aan die Here. Moenie self die probleme probeer regmaak nie. Luister mooi, né? Nog 'n skrif wat die Here gee. 1 Konings 21 vers 14 tot 16. Hierna het hulle vir Isabel laat weet, Nabot is met klippe doodgegooi. Toe Isabel hoor, Nabot is doodgegooi, sê sy vir Agab, ga vat nou die wingerd van Nabot, die Jesreeliet, wat hy nie aan jou wil verkoop nie. Nabot leef nie meer nie, hy is dood. Toe Agab hoor, Nabot is dood, het hy klaargemaak om Nabot die Jesreelietse wingerd vir hom te vat. Die betekenis van dit wat ek nou gelees, wat die Here vir my gee, die land, grondonteiening, mense gaan nie wegkom deur grond te vat op 'n onregverdige manier nie. Hoor julle, daar's hy. Dit is wat die woord, jou land, jou grond, enige grond, die mense gaan nie wegkom deur grond te vat op 'n onregverdige manier nie. God is in beheer en hy kyk wat binne hierdie land te gaan. Vertrou hom onvoorwaardelik, 100%, nie 80% nie, 100%. Vertrou vir God, onvoorwaardelik. 1 Korintiërs 5 vers 12 tot 13 gee die Here ook vir my. Per slot van rekening is dit nie vir my om oor mense buite die gemeente te oordeel nie. God sal oor hulle oordeel. Maar julle moet oor julle eie mense oordeel. Verwyder die slegte mense onder julle uit. Luister die betekenis van die woorde, die skrif. God sal oordeel wat hier buite aan die gang is. Dis mense buite die gemeente, God gaan self oordeel oor hulle. Baie, baie belangrik. Nog 'n skrif wat die Here my gee, Psalm 85. Vers 10 tot 14, waarlik, uitkoms is naby vir die wat hom dien. Hy sal sy reddende mag in ons land openbaar. Liefde en trou sal mekaar ontmoet, geregtigheid en vrede sal mekaar omhels. Trou sal uit die aarde uit opspruit, geregtigheid sal uit die hemel uit afkom. Die Here sal voorspoed skenk en ons land sal sy oes gee. Die geregtigheid sal hom vooruitgaan en 'n pad maak vir sy koms. Die betekenis van dit wat ek nou vir julle gelees het, by God is alles moontlik. Daar is nog baie hoop vir die land. Alraai, so moenie julle ore uitleen nie. Wat sê hom Engels altyd, but God, is baie hoop vir die land. Ons God is in beheer, baie belangrik. Nog 'n skrif, Romeine 9 vers 16 tot 18. Dit hang dus nie af van 'n mens se wil of strewe nie, maar van God wat barmhartig is. In die skrif sê God immer vir die Farao, juis hiervoor het ek jou teen my in opstand dat kom, dat ek in jou my krag kan toon en dat my naam oor die hele aarde verkondig kan word. Dit is dus inderdaad so dat God hom ontferm oor wie hy wil en dat hy verhard wie hy wil. Betekenis van dit wat ek nou gelees het, God is in totale beheer. Totale beheer, staan sterk in jou geloof. Nog 'n skrif wat die Here vir my gegee het, Amos 3 vers 1 tot 7. Luister na die woord van die Here teen julle gerig. Ja, luister na die woord wat die Here teen julle rig, Israeliete, teen al die stamme wat hy uit Egipte laat trek het. Ek het net vir julle uitgekies uit al die volke van die aarde. Daarom sal ek julle straf oor al julle sondes. Sal twee saamloop as hulle dit nie afgespreek het nie. Sal 'n leeu in die bos brul as hy niks het om te vreet nie. Sal hy in sy boerplek roep as hy nie gevang het nie. Sal 'n voël in 'n wip op die grond val as daar nie 'n struik vir hom gestel is nie. Sal 'n wip op die grond toeklap as dit nie iets gevang het nie. Sal daar in 'n stad op 'n ramshoring geblaas word as die inwoners nie geskrik het nie. Sal daar 'n ramp oor 'n stad kom as die Here dit nie gebring het nie. Die Here God doen niks as hy dit
nie sy besluit bekend gemaak het aan sy dienaars, die profete nie. Die betekenis van daai skrif, die Here God doen niks as hy nie sy besluit bekend gemaak het aan sy dienaars, sy profete nie. Baie, baie belangrik. Julle moet mooi luister na hierdie waarskuwings wat vandag kom. Hierdie woord wat die Here, die waarskuwings, Rigter 5 vers 6 tot 8 gee die Here vir my. In die dae van Samgar seun van Anat, in die dae van Jaal van die hoof was die hoofpaaie stil. Reisigers het ompaaie gebruik. Die lewe buite die stede het in Israel gekwyn en agteruit gegaan totdat ek Debora na vore gekom het, totdat 'n moeder in Israel na vore gekom het. Toe die volk nuwe gode vir hulle gekies het, het daar oorlog gekom. Maar nie een uit Israel se duisende soldate het die wapen opgeneem nie. Luister mooi wat die betekenis van hierdie skrif. Daar kom moeilike tye, daar kom moeilike tye, maar ons hoef nie wapens op te neem nie. Ek sê weer, maar ons hoef nie wapens op te neem nie. Ons oorlog is in gees en nie in vlees nie. Baie, baie belangrik, alright. Die volgende skrif wat die Here vir my gee, Jesegiel 30 vers 22 tot 26, so sê die Here my God, ek tree op teen die Farao, koning van Egipte, ek breek al twee sy arms, die gesonde en die gebreekte arm, en ek laat die swaard uit sy hand uitval, ek jaag die Egiptenaars uit mekaar onder die ander nasies in, ek verstrooi hulle oor ander lande, ek maak die koning van Babel sy arm sterk, ek sit 'n swaard in sy hand, maar ek breek die Farao se arms, hy sal voor die koning van Babel lê en kreun soos iemand wat dodelik gewond is, ek maak die koning van Babel se arm sterk, maar die Farao se sal slap hang, wanneer ek my swaard in die koning van Babel se hand sit, en hy die swaard na Egipte toe uitsteek, sal die Egiptenaars besef dat ek die Here is, ek jaag hulle uit mekaar onder ander nasies in, ek verstrooi hulle oor ander lande, dan sal hulle besef dat ek die Here is, die betekenis van die skrif wat ek nou gelees het, God breek die mag van die vyand en versterk sy kinders, amen daarop. Nou nog een skrif wat die Here vir my gegee het, en dit is maar alles die laaste 3 jaar, Jesaja 50 vers 7 tot 11, ons moet laat die Bybel die praatwerk doen, dis die lekkerste, die Bybel doen die praatwerk vandag, die Here my God help my, ek sal nie teleurgestel staan nie, ek sal my nie ontstel nie, ek weet ek sal nie in verleentheid kom nie, hy wat my onskuldig sal verklaar is naby, wie wil 'n aanklag teen my inbring, laat ons elkeen sy saak stel, wie wil my aankla, laat hom vorentoe kom, die Here my God help my, wie sal my dan skuldig verklaar, dit is verby met almal wat my beskuldig, soos met 'n lap wat deur motte gevreet word, wie van julle dien die Here en luister na sy dienaar, wie in die donker loop en geen lig sien nie, moet op die Here vertrou, moet op sy God steun, maar julle wat vure aansteek, wat brandpyle gereed maak, julle sal in julle eie vuur brand, deur julle eie brandpyle sal julle dood brand, dit is my mag wat dit oor julle bring, julle sal beland in die plek waar die pyn nooit ophou nie, die betekenis van dit wat ek vir julle geleef, wat ek van die Here af ontvang het, die Here staan altyd by ons, en is met ons in ons sake, hy is 'n regverdige regter, die Here sal die mense wat wil oorlog maak, en wil vernietig self in hulle strikke laat val, prys die Here daarvoor, God is in beheer, dan nog een skrif wat die Here vir my gegee het, ek is amper klaar my liewe broer en sister, 1 Konings 20, excuse toch, 1 Konings 20 vers 14 tot 20, Agab vra toe, deur wie gaan die Here dit doen? En die profeet sê, so sê die Here, deur die jong soldate van die distrikshoofde, Agab vra toe, wie moet die geveg aanknoop? En die profeet antwoord, u. Toe ontplooi Agab die distrikshoofde se jong soldate, 232, agter hulle het hy die leer, al die Israeliete ontplooi, 7000 man, dit was middag toe hulle uit die stad uitgaan, en Ben-Hadad was aan die drink in die tent, hy en 32 konings wat hom kom help het, die jong soldate van die distrikshoofde het aan die voorpunt opgeruk, en daar is vir Ben-Hadad gesê, daar kom manskappe uit Samaria uit, hy sê toe, of hulle vrede soek of oorlog, vang hulle lewendig, intussen het die jong soldate van die distrikshoofde uit die stad getrek, en die leer achter hulle aan, elkeen het sy man verslaan, die Arameers het op die vlug geslaan, en die Israeliete het hulle agtervolg. Koning Ben-Hadad van Aram het te perd saam met aantal ruiters weggekom. Die betekenis van dit wat ek van die Here ontvang, van die skrif wat ek nou gelees het, as jy na die Here luister, sal jy altyd oorwinning behaal. Onthou dit altyd.
Dan nog 'n skrif wat die Here my gee. Jesaja 28 vers 16. So sê die Here my God, ek gaan in Sion 'n klip neersit, 'n uitgesoekte klip, 'n hoekklip wat fondament aan fondament sal sluit. Wie op my vertrou, hoef nie te vlug nie. Betekenis van daai skrif: wie op die Here vertrou, hoef nie te vlug nie. So jy hoef nie te vlug nie, jy hoef nie bang te raak. Vertrou onvoorwaardelik op die Here. Hy is God en hy is in beheer. Nog 'n skrif wat die Here gee, Deuteronomium 28 vers 56 tot 51. Luister baie mooi. Luister baie mooi wat die Here sê oor ons land. Luister mooi. Die sagste en die mees verfynste vrou by jou wat nie eers sal probeer om 'n voet op die grond te sit nie, so verfyn en sag is sy, sal vir haar man vir wie sy lief is of vir haar seun of haar dogter niks omgee nie. Sy sal hulle nie laat eet van die nageboorte of van die vleis van haar kinders wat sy in die wêreld gebring het nie. Sy sal alles in die geheim opeet, so honger sal sy wees. Dit sal gebeur wanneer jou vyand jou beleer en jou laat swaar kry in al jou stede. Sorg dat jy lewe volgens al die bepalings van hierdie wet wat in hierdie boek opgeteken is, dat jy eerbied betoon aan die Here jou God, hy aan wie se naam eer en ontzag toekom. As jy dit nie doen nie, sal hy ontsettende rampe oor jou en jou nageslag bring, grote langdurige rampe, kwaadaardige en ongeneeslike siektes. Hy sal al die siektes van Egipte oor jou bring, alles waarvoor jy bang is. En hulle sal ongeneeslik wees, en hulle sal ongeneeslik wees. Die Here sal ook al die siektes en rampe wat nie in hierdie wetboek genoem is nie oor jou laat kom, totdat hy jou uitgeroei het. Nou die betekenis van dit wat ek dan vir julle geleef het, ek van die Heilige Gees ontvang, ons land, hierdie land, die land is onder 'n vervloeking. Ons kan dit sien, daar is absoluut geen vrug geseën in hierdie land teen, soos 'n wolk van duisternis wat oor hierdie land hang. Hierdie land is onder 'n vervloeking, baie baie belangrik. Nou afgodsdienst, as ons kyk na afgodsdienst, as jy in gees na Suid-Afrika kyk, baie, luister baie, baie mooi, is daar twee verskillende vestings wat teen mekaar beklei. God verask die enige vorm van afgodsdienst, luister baie, baie mooi, iets waaraan elke bevolkingsgroep in Suid-Afrika skuldig is. Dis waar al die vloeke vandaan kom wat oor ons land hang. As ons kyk na die wit bevolking, het baie van ons ouers en voorouers betrokke geraak by valse instellings en praktyke soos vrymesselary, broederbonde, roundtables en sovoort. Die woord sê, jy kan nie God en Mammon dien nie. Dit is die wit monopolie kapitaal waarvan Julius Malema en Jacob Zuma en sy RET beweging praat, die Radical Economic Transformation. Hulle soek die val van enige vorm van wit monopolie kapitaal. Hulle soek die mag en beheer van Suid-Afrika terug in hulle eie hande. Hulle wil in volle beheer van Suid-Afrika se minerale, grond en ekonomie wees. Tydens 1994 oorname het die MP regering en die ANC hande gevat om sodoende 'n skikking te bereik met die pad vorentoe. Vir almal sou dit 'n wen-wen situasie geskep het. Ons huidige president, ons huidige regering is deel van hierdie faksie wat ons land ekonomies bestuur. Alles gaan oor geld en mag. Afgodsdienst is 'n ongelooflike groot probleem binne Suid-Afrika. Dit is een van die grootste redes hoekom ons land vervloek is. As ons kyk na die swart bevolking, het baie van hulle ouers en voorouers betrokke geraak by afgodsdienste soos die oproep van voorvader geeste rituele wat niks anders as satanisme is nie. Saul het byvoorbeeld vir Samuel ook opgeroep by die heks van Endor in 1 Samuel 28. God veraskie dit volgens die woord Deuteronomium 18 vers 9 tot 14. Okkulte, heksery, tolery en vervloeking speel 'n ongelooflike groot rol in hulle armoede en die vervloeking wat oor hulle lewens bestaan manifesteer. Dis hoekom hulle so verarm is en hulle, verstaan jy, dit is, daar's 'n vloek wat oor hulle lewens hang, juis oor hierdie afgodsdienste wat hulle so beoefen, valse gode aanbidding. Daar is absoluut geen vrug en seën oor hulle lewenswyses nie. Haat, wraak en moord speel ook 'n baie baie belangrike rol in hulle geestelike lewe. Nou hierdie twee geestelike vestings wat ek nou van gepraat het, beklei te mekaar. Alles gaan oor mag en beheer, alles gaan oor geld, goud en diamante ensovoorts. Die meeste van Suid-Afrika se mense onder wit brein en swart verstaan dit nie. Die wortelprobleme van Suid-Afrika lê baie dieper as wat die gewone man op straat ooit kan dink.
Net die Heilige Gees kan jou lei in waarheid. Grondonteiening sonder vergoeding is maar net nog 'n bose plan van ons regering en politieke leiers om hulle begeerte van mag en geld te bevredig. Hulle wil en God se wil is twee verskillende dinge. Ek wil dit weer sê. Hulle wil en God se wil is twee verskillende dinge. Ons God het altyd die laaste sê. Nêrens in die Bybel sal jy lees dat ons God 'n verloder is nie. Daar's 'n absolute groot aanslag op God se kinders hier buite. As ons kyk na God se kinders, die aanslagte van die bose, die aanslag op God se kinders. Ons geloof, ons godsdienstvryheid word aangeval soos ons sien met hierdie nuwe wetgewing wat hulle wil implementeer. Ons kinders, ons skole word aangeval. Ons mense word ontwapen. Die regering en ander politieke partye probeer die grondwet verander sodat onteiening sonder vergoeding wat niks anders as diefstal is nie, goedgekeur kan word. Ons kan nie een tree, luister mooi, ons kan nie een tree verder sonder God beweeg nie. Hoor mooi wat ek vandag vir julle sê. My raad aan elkeen vandag, bekeer. Draai terug na God toe. Jy gaan nie jou lewe na die dood kan regmaak nie. Daar staan geskrywe, luister mooi, die skrif wat die Here vir my gee om vir julle te gee. Jy gaan jou lewe nie na die dood regmaak en hier is die skrif wat die Here vir my gee om vir jou te sê. Lukas 16 vers 19 tot 31, ek lees dit vir jou. Daar was 'n ryk man wat duur en deftige klere gedra het en elke dag feestelik en weelderig geleef het. En daar was 'n arme man met die naam Lazarus wat by die deur van die ryk man gelê het in die hoop dat hy van die oorskiet van die ryk man se tafel te ete sou kry. Hy was oortrek van die sweer en selfs die honde het daaraan kom lek. Toe die arme man te sterwe kom, is hy deur die engele weggedra na 'n ereplek langs Abraham. Die ryk man het ook gesterwe en is begrawe. Toe hy die doderyk in pyn verkeer, kyk hy op en sien vir Abraham daar in die verte en vir Lazarus wat langs hom en hy roep: "Vader Abraham, ontferm U oor my. Stuur tog vir Lazarus dat hy nie net die punt van sy vinger in water steek en my tong afkoel, want ek ly verskriklik in hierdie vuur." Maar Abraham sê: "My kind, onthou dat jy in jou lewenstyd altyd die goeie gekry het en Lazarus die slegte. Nou gaan dit hier goed met hom, maar jy word gepynig. En buitendien is daar groot kloof tussen ons en julle, sodat die wat hier vandaan wil oorgaan na julle toe nie kan nie en die wat daar is ook nie na ons toe kan oorkom nie." Toe sê hy: "Ek smeek U dan, Vader, stuur hom tog na my pa se huis toe. Ek het nog 5 broers dat hy hulle dringend gaan waarsku sodat hulle nie ook in hierdie plek van pyniging beland nie." Maar Abraham sê vir hom: Sê, hulle het die woorde van Moses en die profete, laat hulle daarna luister." Hy antwoord egter: "Nee, Vader Abraham, maar as iemand uit die dood na hulle toe gaan, sal hulle hulle bekeer." Maar hy sê vir hom: "As hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, al sou iemand uit die dood opstaan." Vir my is vers 31 die kernboodskap. Mense is blind en doof vir God se woord en al sy waarskuwings. Dit is baie duidelik dat daar geen vergunnings aan die ander kant is nie. Geld, rykdom en mag beteken absoluut niks as dit by die ewige koninkryk van God kom. En my liewe broer en suster, alles gaan oor wat binne jou hart is. Jy kan absoluut niks op hierdie aarde veraf God nie. En as jy vandag jou hand opsteek en jy sê vir my: "Ek glo in Jesus Christus, ek kan bid en dien hom, ek glo hy gaan my kom haal eendag, ek gaan opstaan, ek gaan na sy dat die koninkryk toe, saam met God gaan jy daar in die koninkryk wees." As jy glo in Jesus Christus, is dit hier waar die pot die kaf van die koring geskei word. Die pot is vuur warm en jy gaan moet glo in dit wat jy glo. As jy glo in Jesus Christus, as jy jou hand vandag opsteek, wil ek vir jou sê, maak nie saak hoe warm die pot hier buite is nie. Jy gaan vir God onvoorwaardelik moet aanbid en dien. En jou Bybel is jou fondament, riglyn en kompas, deur en deur. My liewe broer, suster, kom ons bid saam. Ek wil gou oogies maak. Vader, ek kom in Jesus Christus se kosbare naam en ek prys U vir die wonderlike voorreg om hierdie woord te bring. Ek bid dat die saad wat in die hart van mense geval het, ja Here, dat U dit sal behoed, bewaar, beskerm, kunsmis en water sal gooi en heilande sal inoes as die saad ryp is. Die woord sê: "Alles wat ek vra in die naam van Jesus sal ek van my hemelse Vader ontvang." Here almagtige God, ek sien hoe misbruik Satan mense as vestings om al sy vuil werk in Suid-Afrika te doen. Ja Here, ek sien hoe manifesteer Satan deur goddelose mense. Here, U sien hoe word ons aangeval deur hulle in ons geloof, ons taal, ons kultuur, ons godsdiens. Here, U sien hoe word ons verdruk in elke afdeling van ons lewe binne hierdie land.
Vader, ek sien hoe manifesteer Satan deur goddelose mense wat hulle alles verbrand en beskadig en vernietig en besteel hier buite. Ek sien hoe manifesteer Satan deur goddelose mense wat hulle, Here, u sien al hierdie geweld, haat en misdaad in ons land. Ek sien ook hoe kom Satan deur goddelose mense wat hulle ook nou kom om eiendom, Vader, en grond te steel, Here, om dit te vat sonder om daarvoor te betaal. Here my God, U is mos nie 'n God van diefstal nie. U is nie 'n God van ongeregtigheid. U is 'n regverdige God. Vader, die Bybel sê dat U is die eerste en die laaste, die begin en die einde, die Alfa en die Omega, die leeu van Juda. Die woord sê U was nog altyd daar gewees. U was nog altyd in Suid-Afrika gewees. En ek bid, Here, U weet van alle ongeregtigheid wat binne Suid-Afrika plaasgevind het. Ek bid vanoggend een woord oor Suid-Afrika, en dit is dat geregtigheid sal geskied. Here, dis my gebed vanoggend in Jesus Christus se naam, dat U perfekte wil oor Suid-Afrika sal geskied. Nie Koert se wil nie, nie Satan se wil nie, nie mense se wil of die regering se wil of ander politieke partyleiers se wil nie, maar dat U perfekte wil oor Suid-Afrika sal geskied in Jesus Christus se kosbare naam. Here, ek bid volgens die woord sê, alles wat ek vra in die naam van Jesus sal ek van my hemelse Vader ontvang. Ek bid vanoggend in Jesus Christus se naam vir 'n gees van verwarring oor Suid-Afrika, soos U 'n gees van verwarring oor die mense van wat die toring van Babel gebou het, U 'n gees van verwarring oor daai mense gebring. Hulle kon mekaar nie verstaan nie. Hulle kon nie hulle werk klaarmaak nie. Hulle het uitmekaar uitgespat. So bid ek vanoggend in Jesus Christus se kosbare naam vir 'n gees van verwarring oor al die goddelose mense binne Suid-Afrika. Ja, Heer, laat hulle mekaar nie sal verstaan nie. Heer, laat hulle uitmekaar uit sal spat. En laat Satan se slinkse, bose, perverse planne totaal en al tot val sal kom, en dat die naam bo alle name, koning Jesus Christus, daardeur verheerlik sal word. Here, dis my gebed, alles volgens U perfekte wil en tyd natuurlik, in Jesus Christus se naam. Dankie Here, dankie my Vader, dankie my koning, dankie almagtige God, dat U altyd my gebede verhoor. Jakobus 2:19 sê, oor glo julle daar is net een God, die bose magte gloot ook, en hulle sidder van angs, ek prys U, dankie Here, dat U altyd my gebede verhoor, in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. My liewe broer en suster, baie dankie vir die voorreg om hierdie woord vir jou te bring. Ek bid vandag dat jy sal huiswerk gaan doen, en dat jy regtig sal self ondersoek doen, tekenbord toe sal gaan, en sal sorg dat jou hart reg is. Jy gaan vir God die 80% dien, en die ander 20% die vertroue in jouself stel, of in ander mense, of in wapens nie. Hier is 'n saak tussen jou en die Here. Elke knie sal buig, en elke tong sal bely, wat my en my huis aanbetref. Ons sal die Here dien. My volle geloof, liefde, vertrou is in ons Vader in die hemel. My perseel, my huis, my grond is opgeoffer aan die Here. En hierdie huis is hy God, baas en beheer. En ek en my huis, ons dien die Here. Hy is in beheer. Ek prys die Here vir die voorreg om die woord te bring. Mag almal geseend wees. Mag die Here se onbeperkte guns en genade oor ieder en elk van julle spoele. Mag hierdie saad behoed, bewaar en beskerm word in Jesus Christus naam. Hy is die lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God. Hy is die enigste een wat vir ons deurbraak en oorwinning kan gee in Jesus Christus se naam. Dankie vir die voorreg om die woord te bring. Ons gaan aan met gedeelte nommer 3. Ons prys die Here daarvoor in Jesus Christus se naam. Amen.